Ik praat vanmorgen uit mijn hart uit. Als jij vanmorgen gaan aanstoot neem, dit is jouw probleem. Ik denk ons het gekom in die tijdperk dat ons niet meer doekjes kan omdraaien. Face the consequences en aanvaar wat met jou leven gebeurt. Dus ook om dit met jou leven gebeur, omdat ons niet wil luister nie. Omdat ons niet wil hoor nie. En die andere kant is, die woord van de Heere inspireer ons om een Godtype leven te leven. Niet een mooi leven nie, een Godtype leven te leven. Daar is een verschil. Godtype leven en een mooi leven. Baie mense leven mooi leven, maar het is niet een Godtype leven nie. Want als ons een Godtype leven beginnen leven, dan leven ons ooreenkomstig die woord van waarheid. En ons tree op grond van waarheid. Ons laat die waarheid bij ons voorbij gaan. He. Want die kennis van waarheid zal ons vrij maken. En dit is al wat tel in hierdie lewe. Waarheid, ons is in so leen betrokken in hierdie tijdperk. Dit is niet eens waar. Nie. Ik bedoel, ons werk met mensen wat ons nog nooit meer gewerkt het, wat openlijk verklaar is atheïste. Openlijk. Zonder om te skaam of te skroom. Maar ons als kinders van de Here, ons het ons getuienis verloor. En het is nou tijd dat ons moet opstaan. En ik ga vanochtend jou bedien met die gedachte, geef mij een man. Give me a man. Nou, in die Bijbelse termen man, praat ons niet van een man als zulks nie. Maar ons praat van die karakter, boldness, sterkte. En het sluit in daar, is nie man of vrouw bij God nie. Die Bijbel verklaart baie duidelijk dat daar is niet meer man of vrouw. Daar is nie meer slaaf of vry man nie. Allemaal is één in die Here. So wanneer ik praat van gee my een man, dan praat ik van gee my die karakter. Praat die van een man en sy fysische nie. Hy allemaal is aangesluit samen met die vrouwens. 1 Samuel hoofstuk 17 vers 10. Verder sê die Filistijn, ik daag die slagorders van Israël vandag uit. Gee mij een man dat ons saam kan veg. 1 Samuel 17:10 And the Philistine said, I defy the armies of Israel. This day give me a man that we may fight together. Om jou achtergrond te gee oor waar ek gaan bedien, dis die tydperk toe Israël en een oorlog betrokken was met die Filistijnen. En drie broers van David was op die slagveld geweest. En in die slagveld het dinge gebeur met die klomp jooitjes wat gewacht het dat die aanslag moet beginnen. Maar voor 40 dagen en 40 nachten verskyn daar een man wat genoemd wordt Goliath, een reus. En voor 40 dagen en 40 nachten daag hy die slagorders van God uit. Die slagorders van God is die weermacht van die Here. Kijk naar jou Engelse Bijbel. En elke keer wanneer hy verskyn en hy doen hierdie uitdaging, dan duik hierdie klomp Jode, die slagorders van God, die weermacht van die Here, in gaten en uit vrees vir die reus. En hier is hy, sy drie seuns wat op die slagveld was, die broers van David, wat die jongste is, word gestuur deur sy vader, om iets te gaan geef vir sy drie broers op die slagveld. En toe hy daar kom, toe hoor hy hier die Filistijn skreeuw uit, en hy vraag en hy doen navraag oor hier die Filistijn. En uiteindelijk vat hulle David naar Saul toe. En David verskyns voor Saul en sê, ek sal gaan. I am the man. En hier kom Saul en hy trek David aan met sy panser en sy helmet. En David skud hom so, hy sê, ek is nie gewoond aan hierdie dinge nie. Hy sê, ek werk met een slingervel. Ek pas schapen op my pa.
En wanneer die leeuw en die beer kom, dan gaan haal ek die skaap uit die bek van die leeuw en die beer. Hy sê, ek ken hier die vreemde goed nie. Maak my los. En die Bijbel sê dat David stap af naar die spruit toe, en hy tel 5 klippies op, sit in sy knapsak, en hy loop hier die reus tegemoet. En vanmorgen wil ek vir jou daarop wys, die vijand vraag vir 'n man om mee te veg. Elke dag van jou leven is daar een Filistijn in jou hart, wat uitroep, gee my 'n man dat ek kan veg. Verseker, en die kind van God, die wedergebore kind van God, weet hierdie onbesnede Filistijn sekerlik nie wat hy vra nie. Want sy kragte lê in aardse pansers, en in die drijfkracht van aardse voorbereidings, en ooreenkomstige en beginsels, aardse beginsels, van hierdie wereld. Dis waar sy krag lê, en dis waar sy hoop lê. Maar, ons sien 'n man opstaan, 'n goddelike man met goddelike beginsels, en hy stap om tegemoet. Jy wil moes 'n man hê, Here. Jy wil moes 'n man hê, Here. Ek weet iets wat jy nie weet nie. Earthly principles means nothing. Godly principles will keep me through. Die hartseer van alles vandag is dat die slagorders die weermag van die Here. En ek wil hom hoor in gate inspring wanneer hierdie Filistyn begin skreeu in jou lewe. En ek praat persoonlik. Ek kyk na 'n tafereel wat hom afspeel in die Ou Testament. Dieselfde tafereel speel hom vandag in. Elke dag is daar 'n Filistyn wat opstaan in jou hart, wat uitroep in jou denke, wat sê, gee my 'n man dat ek kan veg. En weet jy wat? Ons dop die toets. Ons sien hoe mense se geloof verswak. Ons sien hoe mense in hierdie tyd begin gryp na die verkeerde. Ons sien hoe mense minder kerk toe kom. Ons sien minder mense hulle verbind met die Here. Die Filistyn skreeu, en wie waar vind ons die slagorders, die weermag van die Here wat moet opstaan in gate? Hulle het hulle probeer motiveer met geloof dat God sal vir hulle stry. Sekerlik elke dag het hulle ook Bybelstudie gehou en gepraat van hierdie verbondsgod. Jy sien, hierdie verbondsgod sal nooit sy verbond met geen mens verbreek nie. Die probleem lê dat hierdie volk, hierdie weermag van die Here het in sonde gelewe en hulle het geweet dat hulle sonde slaat 'n wig tussen hulle in en hulle verbondsgod, want hulle is verbondskinders. En dis hoekom ons nie deurbrake bereik in ons lewe nie, want ons verstaan nie dat ek en jy is kinders van Abraham, van die verbond van Abraham is ek en jy. En as die Filistyne in jou lewe opstaan, staan op jou verbond. Moenie 'n gat soek nie, staan op jou verbond. Want ons is 'n verbondsgod wat nooit sy woord sal breek met niemand nie. Maar ons sonde en ons ongeregtigheid slaat 'n wig tussen ons en God in. En dan roep ons uit soos ons vandag hoor. En ons sien die borde. Het jy geëet, dank die boer. Nee broer, ek kan nie 'n boer dank nie. Ek dank God vir die boer. Dis waaroor dit gaan vir die mense. Dit gaan oor die aardse beginsel en die hemelse beginsel nie. Almal wil nou bid. Maar waar was die dag toe die Filistyn van sonde en die baar na jou geskreeu het? Gee my 'n man. Waar was dit toe jy rondgeloop het? Gee my 'n man. Maar toe is dit lekker om sonde te doen. Dit was heerlik vir jou gewees. Maar nou is jy in 'n krisis.
want die Filistijn staan daar en skreeuw vir jou, elke dag van jou leven. En een onzekere volk, en hou my dop vandag, ek wil jy met hoor, een onzekere volk, grijp op verkeerde tijd naar God, en wil op verkeerde tijd beginnen bid. Dit is een onzekere volk. Hierdie onzekere volk, toe die Filistijn verskyn, wat maak hulle? Een groot reus tegen die weermacht van God. Gee my een man, dat ons kan veg. Hy sê, ek is een Filistijn, en julle is slawe van Saul, die koning. Hy sê, en as ek julle oorwin, gee my die man, as ek kom oorwin, dan raak julle ons slawe. Maar as jy daar die man my oorwin, dan sal ons jou slaaf raak. En dis wat ons probleme het, my vriend. Waar is die slagorders van God? Waar is die weermacht van die Here? In gate. Plaas ons moet opstaan, want ons is slawe van een Filistijn wat elke dag met sonde en ongerechtigheid ons leven so onplezierig maak. En ons wil nie hoor nie. Ons wil nie hoor nie. Want wanneer ons in die richting beginne bedien, dan sê die ons, luister, motiveer ons. Ek het kerk toe gekom, to be motivate. Het is nie tyd vir motivering nie, my vriend. Het is tyd nou vir waarheid. Want in die volgende paar jaar gaan jy uitvind dat al die motiveringsgesprekke wat gevoer word, nin en void is. Want jy gaan beheer word deur 'n stelsel in hierdie wêreld wat 'n Filistyn is, onbesnede van hart, wat uitskreeu en roep, gee my 'n man. Wel, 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 jy weet nie wat jy vra nie. Want daar kom 'n kerk, daar kom 'n kerk, daar kom 'n weermag, 'n gesalfde weermag, 'n weermag met die Heilige Gees vuur in sy hart, daar kom 'n man, wat 'n goddelike beginsel het, wat die skaam en skroom van niks en niemand nie. Ek lees in Kolossense, hoofstuk 2 vers 8 tot 15, Colossians chapter 2 vers 8 up to 15. Jy sien, 'n volk wat onseker is, so 'n volk wat gryp na grashalms, en dink dit gaan werk. Hoor my vandag, grashalms werk nie. Waarheid werk. En dis wat die mens nie wil hoor nie, is waarheid. In Kolossense 2 vers 8 tot 15, pas op, dat niemand julle as 'n buit wegvoer, deur die wysbegeerte en nietige misleiding nie. Wysbegeerte en nietige misleiding. Kyk na die twee woorde. Gaan nou 'n bietjie vir jou die wysbegeerte ontleed, maar kyk na die misleiding in die tyd waar ons nou in lewe. Daar staan 'n Filistyn, gee my 'n man. Die ouens sê, nee, ons is joiners, spring in die gat in. Volgens die oorlewering van die mense, volgens die eerste beginsel van die wêreld en nie volgens Christus nie. Jy sien, 'n man sonder beginsel is zero werd. Dis 'n man wat jy in gate kry, maar 'n man wat kan opstaan met die belydenis, ek is bloed gewas, gesuiwer, tot lof van sy heerlikheid op aarde, soek nie my eie belange nie, ek werk nie op die beginsel van die wêreld nie, ek werk op goddelike beginsels. Ons word mislei deur die wêreld. Ons word weggetrek van ons goddelike beginsels af. En hy ons aanvaar dit. Sommer net aanvaar dit. Ons kan dit nie meer vandag aanvaar nie. Tot hier toe nie verder nie. Die vyand soek mos 'n man. Gaan ons 'n man kry vanmôre wat gaan opstaan. En sê, I'll be that man. I'll be that man for my God. Vers 9.
Want in hom woon al die volheid van die Godheid lichamelijk. Kijk nou hoe dynamisch. In Jesus Christus woon al die volheid van die Godheid lichamelijk. Hoor vers 10. En jylle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle overhede en mag. Halleluja. All the fullness of the Godhead live inside me. God deposit in my life. I am the man that walk underneath the anointing, the Messiah. Vers 11, en wie julle ook besny is, hoor nou baie mooi. David praat van hierdie, wie is die onbesnede Filistijn? Nou kyk wat sê die Bijbel, vers 11. En wie julle ook besny is met een besnijdenis, wat nie met hande verrig word nie, soos in die Oud Testament nie, deur die lichaam van die sondige vlees af te le. What a surprise! God noem in sy woord sonde een lichaam. You live in a sin body. Die lichaam van sondige vlees af te le en die besnijdenis van, in die besnijdenis van Christus. Met andere woorden, hij is namens mij en jou besnij. Nou kijk, wat sê vers 12. Omdat, hoe gaan ik hierdie sondige lichaam neerle? Omdat jullie samen met hom begrawe is in die doop. En dis wat die wereld nie wil hoor nie. Ek hoor al meer en meer. Die ouwens sê, man, doop jou, maak jy saak hoe jou doop, net solank jy gedoop is. That's not true, that's not Bible principles. God got a principle. There's one baptism, one spirit, one Lord. Amen. Hoe lek hierdie sondige vlees? Omdat ons laat begrawe het deur die doop. Come on. Ek kyk uit vir die dag van manne wat gaan opstaan en vrouwe wat gaan opstaan en sê, baptize me. The way the Lord word teaches us. That's the way. Hoor baie mooi. Waarin julle ook saam opgewek is. Deur, hoor baie mooi, die geloof in die werking van God, wat hom uit die dode opgewek het. Vers 13. En julle wat dood was, deur die misdade van die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom levend gemaakt, deur dat hy julle al die misdade vergeef het. Vers 14, en die skuldbrief teen ons, kyk nou baie mooi, en die skuldbrief teen ons, wat met sy insetting ons vijandig was, uitgedelg, weggeruim, en deur dit aan die kruis vast te naal, nadat hy die overhede en magte uitgeklee, en hulle in die openbaar tentoongestel het, en daaroor het hulle getriomfeer. Hoor my vandag. Hoor my. Hy Filistyn skreeu, gee my a man, give me a man. Hy weet nie wat hy vra nie. Want my skuldbrief, vijand, jy kan skreeu so hard as wat jy kan. My skuldbrief is uitgedelf. Jy is die teken van bewys dat die bloed van Jesus Christus het my klaar gereinig. Jy kan my nie oorwin nie. Sin cannot overcome me. Never in your life. Because why, I am the man that received the fullness of God. That do not live in caves, in holes, but stand firm and bold for what I believe. Hoor my. Hy sê, ons triomfeer. Vers 15, nadat hy overhede en magte uitgekleed, hulle in die openbaar tentoongestel het, en daaroor hulle getriomfeer het. Met God in jou kant, you're always triumph. Always. You will not lose out. You will never lose out. Sometimes it seems like you lose out, but you cannot. You cannot. He took that Philistine and laid him. And when he was on the cross of Calvary, there was a declaration
It's paid in full. Amen. Devil, you cannot accuse me of nothing. Amen. Nothing. Kom eens, gee die Here lekker aan de klap daar voor jou. Nothing. Nothing. In vers 8 het ons gelees van wysbegeerte. Vandaag bekend als die slim woorde, die slim manne gebruik. Gnosticus. Gnosticus is een term. Gnosticus. Nou wat is een gnosticus? Is die filosofische godsdienst wat een beginsel handhaf dat en leer die mens dat kennis eerder als geloof die sleutel tot zaligheid is. Openbaring 11 vers 6 sê, Hebreeërs 11 vers 6 sê, sonder geloof, it's impossible to please God without faith. Impossible. So that's number one, you must believe. You must believe, take it. Wees eerlijk met jouself, dat al jou enorme kennis wat jy het, en wat jy hoor van buitenkant af en studeer en swat, het geen effect op jou zaligheid nie. Hoor my vandag, al jou verkeerde dingen wat jij doet, wil je altijd proberen met één ding recht maak. Jy kan niet met één ding al die verkeerde dingen recht maak, nie. Jy maak verkeerde dingen met waarheid recht. Klaar. Be honest with yourself. Gnosticus. Skroei sy geloof op kennis. Maar die kind van God skroei sy geloof op geloof in God. Nou, onlangs een bezoek van mijn vrouw en die dokter. En ik wil hy, dit moet nie in een geveg raak vandag nie. Oor COVID en die jab en al die klas van type dinge nie. Maar dat de dokter aan mijn vrouw toe draai en sê, as jy gejab, sy sê nee. Die vraag aan haar, is jij dan slimmer als een dokter? No, I know a God that's more cleverer than you. Dat is die probleem waarmee ons zit, die kennis van die mens. Met andere woorden, dokter, is jy slimmer als Ramaphosa? Is jy slimmer als de ANC? Hulle het hier goed afgedruk in ons. En kijk hoe lyk ons. Mensen het die werk niet. Mensen verloor hulle bezighede. Waar het julle ons gedompel? You see, that's the principles of this world. But get to the principles of God, godly principles. And you overcome the Philistine in your life. Give me a man. Here I am. It's a shocker, man. Waar het ons geloof deur gehardloop? En hoe het ons afgeplat en afgewater geraak in ons geloof in die Here. En so het hulle David ook aangetrek met aardse beginsels. Een helm. Ek is nie getrein in dit nie. Ek is getrein in gebed. Ek is getrein in godly principles. Moet nie vir my sê, dit gaan werk nie. Ek hoor die ouwe sê, hoor jy, jy hoe sleg man, drink dit en dit en dit. Gaan knie toe. That's the best principle, the godly principle. Het jy al hierdie pil probeer? Het jy hierdie ding probeer? Luister man, ek probeer niks nie. Hy skree die hele tyd vir my, hy sê, come on, you're him. Godly principles, I'm gonna face you in the name of Jesus Christ, my God. I'm not gonna step back. Je weet hoe David kom nou Goliat toe, hy kyk om en sê, is jy mal? Denk jy ek is een hond? Jy is een kind. Surprise, surprise. Surprise, surprise. Ek wens ons kinders in die school wil beginnen opstaan. Ek wens die kinders van ons in die school wil hulle stand beginnen maak. Van alle in die laarskool en in die hoorskool waar ons in Messinaai het. Maak jou stand vir God. Maar weet jy wat? Ons het meer belange in die schoolse activiteiten als die kindse godsdienstige opleiding, wat hij principles heeft, wat hij principles kan leven en sê, you don't touch me. Jy soek vir 'n man. You got it. You got it.
you got it. By die myne, oralste, ons sien die myne, ons ouders kan nie eens meer by kerk toe kom nie. Dis een na die ander, een na die ander. Gistermorgen gepraat met een van ons ouders wat jare laas in die kerk was. Hy sê, pastoor, ek kan net in die kerk uitkom nie. Dis standby, standby, sê ek sê jou morgenochtend, as ek nie op standby is nie, hy is nie hier nie, vanmorgen nie hier nie, waar is hy standby? Al wat hy doen is, hy vat, die Filistyns skree, en weet jy wat, ons duik in die gaten in. Nee man, staan op en sê, luister hier so, my time is church time. Me and God, afterwards, you can see me. It's time to wake up. Hy skree hard, want het gaan vandag oor mammon geld. Dit gaan nie oor jou huise sin nie. Hulle het nie respect vir jou huise sin nie. Jy gaan nie môre 3:30 uit jou huis uit. Jy kom vanaand 6:00 weer by die huis. Wat se tyd het jy met jou kinders en met jou familie? Weet jy, hulle hou jou so besig, nê, dat hierdie, amper sê ek die top bestuur, maar hierdie klomp ouens, nê, gaan Peter met die vrouwens, terwijl die mans op die werk is. Dis wat die Filistyn doen. En ek vraag verskoning, is dit enig iemand vandag gaan seermaak, wat dit aan betref, maar hoor my vandag, dit is wat aan die gang is, en ons vrouwens sukkel, en ons man sukkel, en hulle word gemanipuleer. Praat jy, dan het jy moeilikheid, want geld praat. It's time, iemand moet iets sê. Iemand moet opstaan. Ek veg, en die ouders veg my. As ek vir jou beklei, dan sê die ouders, maar ek moet werk. Ek beklei vir jou familie, my broer. Ek beklei vir die samehorigheid van jou familie, dat jy nie uit mekaar uitval, wanneer die kinders begin uit die skool uitgaan. Wanneer die kind begin drugs gebruik, wanneer die kind begin dronk word, wanneer die kind begin verkeerde dinge aanvang. Ons keer vir dit vandag, as kind van God. Dis die man wat God soek. Kry vandag in hierdie week a WhatsApp van een van ons oukies wat strijd voer. Haar lewe was opgevoeter gewees, sy het baie droog gemaak in die tydperk. En kinders is gebore. 15-jarige kind. Niemand wil hom hê nie. Hy hang in die lucht, sy ouma het hom ingetrek, jag hom weg, nou probeer hy die ma opsoek, want hy was onder die welsyn. Wie was hy die welsyn vir hom? Va, hy soek nou een ma, hy is 15 jaar oud, hy sê vir sy ma, ons was dronk gewees, ek en my meisie, ek dink sy is verwagtend. Jy kort nie een ma nie, my broer, jy kort een pa. Maar die pa is een draggie. En dis waar ons probleme leef vandag. Ons het die manne uitgehaal, die autoriteit, die gesag verwyder uit ons huise uit. En dis waar die probleme inkom vandag, dat ons sukkel en ons sukkel in die kerke, om die mens op een plek te kry, om God te dien en God te prys. Ons kinders is rebels, hulle wil nie hoor nie, hulle wil nie kerk toe kom nie, hulle sê wanneer hulle wil en wanneer hulle nie wil nie. Sorry my vriend, ons kort een man! Ons kort een man, jy is nie een man, wanneer jy vir God kan nie staan, en dan is jy nie een man nie, jy is een sissie. As jy dink, jy is die hero van die school, om met jy rugby speel, ek was daar gewees, ek het Verenoord gespeel, ek het provinsiale rugby gedoen, ek het provinsiale atletiek gedoen, jy word opgelig, as die hero van die school, my vriend, hoor my wat vandag, as jy uit die school uit is, is jy zero, niks, niemand weet van jou nie. That is not a man. A man is a man with godly principles. Come on. God soek manne, man. God soek manne. En weet jy wat? Die Filistyne soek ook een man. Maar surprise, die prijs. Hier kom een man op. Hulle trek ook David die principles van die
en die beginsels van hierdie wereld aan, maar ek kan nie met hierdie beginsels veg nie. Dus so kom julle altyd, en ek het niks teen sielkundige nie, ek het niks teen hierdie ouens nie, maar julle hardloop na hierdie ouens toe, dis aardse aantrekkingskragte. Jy hoor die ouens nie meer praat oor, die Here kan jou verlos nie. As jy vir 'n kind sê, het 'n demoon, dan spring sy pa en sy ma boop jou kop en breek jou nek. Hoor my vandag, maar dan gaan ons in ons onder, jy weet, hierdie ouens vertel ons, hierdie Filistyn sê, ek is bipolair, dankie, ek is bipolair, ek is in een gat in, en daar blik in een gat, en ek kom nie die gat uit nie, en ek leid depressie, en ek blij nou depressie, there's only one way, make a choice, in the name of Jesus Christ, you got a man, you got a man, you got a man, you ask for one, you got him, I'm not going that way, I'm going with godly principles. Don't cover me with all the stuff of this world. Die wysbegeertes. Moet nie my daarmee aantrek nie. Ek is nie gnosticus nie. Trek my aan met godelike beginsels. Sê vir my, wat is geloof? And I go for it. Because I'm a man. I'm a man clothed by the principles of God. Jy sien, David het iets geweet wat die volk ook geweet het. Maar hulle geloof was so afgewater vir die vrees wat hulle gepak het. En die kerkse geloof is vandag so afgewater dat ons nie meer bid vir mekaar nie. We do not trust God anymore. Amen. And I think it's now time. God says for a man. Amen. Stap in huis en lay jou hande op. Gaan aan. Amen. As die Filistyn in hier ouse lewe, sy lewe wil regeer en hy laat het toe. Let it be. But that Filistyn gaan nie met my mors nie. Sorry. Amen. I'm gonna do what the principles of God's word teach me to do. Hoor vir David. In 1 Samuel 17 vers 45. Staan David op. Hy sê, en David sê vir die Filistyn. Jy kom na my. Met swaard en met spies. En met lans. Maar ek kom na jou. In die naam van die Here. Van die leerskare. Die God van die slagorders van Israel. Wat jy. Uitdaag, jy daag in my uit, nee, maat, jy daag die God in my uit. Surprise, surprise. Jy weet nie wat jy vraag, wanneer jy vraag vir 'n man nie. Amen. Amen. Jy kom met spies en lans, jy kom met hierdie verskriklike panser na my toe. But I've got only one thing, and that is the name of my God. I stand before you in the name of Jesus Christ, my God. Daar is 'n onbesnede Filistyn in jou wat elke dag en elke môre en elke aand roep, gee my 'n man. Maar weet jy wat? Hy vind nie 'n man nie. En weet jy wat? Hy gaan aanhou skree tot hy 'n man kry. Hierdie soort man duik altyd in gate in, en kan nie opstaan, teen die onbesnedenheid, en die mag van sonde nie. Sonde het so lekker geword, o broer, dat ons kan nie eens met die onderskeid tref, tussen kerk, en bar nie. Ons kan nie eens met die onderskeid tref, tussen wêreld, en godlikheid. Hier is die tempel, van die Heilige Gees. My vrou spartel hierdie nacht deur. Sy sê vir my, bid vir my. En al wat ek vir haar kan sê was dit. Duivel, Filistyn, jy het nie reg in hierdie liggaam nie. Hierdie is die huis waar God in bly. God bly nie in verdeeldheid nie. God bly nie in siekte nie. God bly nie in pyn nie. Wyk. Wyk, jy moet gaan. You got the man. You got the man.
Moenie dat sonde vandag inkruip nie. En alle eerlijkheid kom ouwens vanmorgen gister na my toe, en gister na my toe, en die week na my toe. Pastoor, ek moet het van my hart afkry. Ek het weer begin rook. Hell in the world! Give me a man! Nou kyk jy maar net. Wat is die betrokkenheid van so'n persoon in die lichaam van Christus? You do not see them in a church. You do not see him in Bible study groups. You do not see him pray. Want hy gryp na grashalms. En dink dis die oplossing van tyd. Sorry man. Sorry, let's face each other. Speel met sonde, you got problems. Speel met dit, en jy het probleme wat vir jou wag. Jy gaan in die gate en duik. Want jy kan nie opstaan teen die mag van die Filistyn wat vir jou sê, hey man, steek op. Hey man, doen dit. Ek soek een man. You gotta get a man. Maar God skep in jou deur wedergeboorte een man wat sterker is as hy wat in die wereld is. Jy sê, die duivel kan nie vir my sê, doen dit nie. Jy soek mos een man. Hy kan mos nie vir my sê, doen dit nie. Hier sê, maar omdat ek aan sy kant veg, dan doen ek dit. Dis waar die probleem lê. Vir wie luister ons? Weet jy wat sê die Bybel? Dit is hard. In Johannes 8 vers 44 sê die woorde, julle het die duivel as julle vader, want die werke van julle vader, dit doen julle. Jy doen dit, maar dis sonde, dis 'n lichaam. Dis sonde. Jy doen dit. Moenie vir my sê, God is jou vader nie. Die duivel is jou vader. Die Filistyn staan aan skreeuw vir jou. Dis waaroor het gaan. Los die sonde, man. Hoekom wil jy nog karring en karring en karring en karring en aan? Jezus weet, ek kan nie vanuit ontsla raak neem. Bewaar jou geloof. Amen. Get to the point, man. Jezus, pastoor, my klats het geglij. Ach, die Heere weet, moet ons altyd klatsen overal. Ek is nie in een overal business nie. Come on, man. Jy gaan miskien aanstoot neem vanmorgen, maar hoor my vandag. En ek het het donderdag aan by die Bybelstudie gesê, ek is moeg dat hulle gek maak van my God. Sê, hy is jou vader, en tussentyd doen jy die vader van die duivel. Dis jou vader. En leer die volgende vers, vers 45, hy sê verder, hy sê, julle die duivel as julle vader, maar die werke van die vader, van julle vader doen julle, hy is een mensenmoordenaar, en hy is een leenaar vanaf die begin. Vers 45 sê, en as ek dit vir julle sê, dan glo julle my nie. Jesus sê, as ek vir julle sê, stop het, dan wil julle dit nie glo nie. Nou, hoe kan jy vandag sê, hy is jou vader? Be realistiek. Dink in jou denke. Dink 'n bietjie, man. Ons kan nie meer spot met godsdienst nie. Ons kan nie meer spot met ons God nie. Hy is 'n soewereine God. Hoor wat ek vir jou sê. Hy skep 'n wedergeboorte man, wat die wêreld kan oorwin. Hierdie wêreldse maan gaan jou uitdaag. Maar wat jy nie besef vandag nie, hierdie wêreldse man gaan nie ophou by jou pleit om dit te doen nie. Vir 40 dae en 40 nagte skreeu daai onbesnede Filistyn, give me a man. Dit gaan aanhou en aanhou totdat jy weer in en jou klats gly. Dan gee nou in en jy join die klap. En jy is in die gate in. En God wil jou nie in die gat hê nie. God soek 'n man. En ek glo vanmôre dat die manne en vroue gaan opstaan vandag en sê, laaste, God het 'n man gekry. Amen. Amen. Hy vra mos vir 'n man hierdie vyand. Laat die man gelykvormig aan die man van Golgotha opstaan. Nou, in jou lewe, persoonlike lewe, dat hy nou opstaan, en sê, I'm willing to do the will of my God. I'm not going to let that Philistine mislead me. Ons kan nie meer in gate van verskonings inspring nie. Weet jy, die ouens het soveel verskonings. Come on, come on man, come on.
hierdie man gaat nie vir jou uitlos nie. Hoor my, volgende jaar hierdie tyd, is jy nog steeds bezig met dit wat jy mee bezig is, omdat jy doen wat hy vir jou sê. Van het so lang, jy weet, die wereldse beginsel sê, kom ek help jou om te oorwin. Ek etiketeer jy sy drek edit. Ok, ons gaan jou nou op hierdie pil sit, en ons gaan jou dit doen en dit doen, en ons gaan jou afkry starig, maar seker. Dit is een wereldse beginsel. Weet wat is een goddelike beginsel? Do we have faith in God? Is jy slimmer as God? Aha, as God sê, maak ek keuse nou. Kies my of kies, mammon. Wie gaan jy kies? Nou, lewe jy met hand op die blaas, met die sonde nog al die tyd. Nou, maak jou keuse vandag. En jy is vry, een vry man. Jy sien die ouwens in die gate, en die Filistijn wat vir jou skree in jou lewe, sal altyd een bespotting van jou geloof wil maak. Hoor wat sê 1 Samuel 17 vers 28 tot 29, toe sy oudste broers Eliab hom met die manne hoor spreek, het Eliab baie kwaad vir David en gesê, waarom het jy eindelijk afgekom? Ek ken jou vermetelheid en die boosheid van jou hart, want jy het afgekom om die geveg te sien. Jy weet wat sê David in vers 29? Wat het ek nou gedoen? Hy sê, ek vraag hom maar net. Hierdie Filistijn sê, gee my een man. En jylle duik in gaten, nou vraag, hoekom duik jylle in gaten? Weet jy wat? Dis hoekom mense nie verantwoordelikheid vat vir hulle ongeloof in God nie. En altyd allemaal sal beskuldig en beledig, totdat hy in die drein af was. Wat het ek nou gedoen? Ek vraag net, wie is hier die ou wat skree? Nou sê ek is vermetel. Nou sê ek is in een skierige apie om net te kom kyk hoe beklei julle. Nee, ek is nie om te beklei nie. Ek wil hoor wat sê die ou. Because as hy een man soek, ek is een man. I'm not a sissy, ek is een man. In vers 42 en 44 hoor wat sê die Filistijn. Toe die Filistijn opkyk en David sien, het hy hom verag omdat hy een seun was. Rooierig met mooi voorkoms. Hy was een mooi seun. Vers 43. En die Filistijn vraag vir David, is ek een hond dat jy met stokke na my toe kom? En die Filistijn het David vervloek by sy gode. Verder sê die Filistijn vir David, kom na my toe dat ek jou vlees aan die voëls van die hemel en die diere van die veld kan gee. Jy sê, jou eie broers en jou eie kerk spot met jou geloof. Hoekom? Omdat hulle nie tot God wil bekeer nie, sal hulle altyd iemand vind, want hulle sit in een gat. Hulle is te bang om in die gat uit te kom, om hulle kop op te steek en te sê, I will face it. Dit is hartseer. Jou eie broers. Maar daar staan aan een vijand ook, buitenkant, die wereld. Die wereld roep na jou. En hy maak een bespotting vir jou. O, hoekom drink jy nie? En sê, ach, jy weet, moes jy weet. Enekies moes nou nie fout nie. Kom ons wat my enekie. Bybel sê, as die seun jou vry gemaak het, is jy waarlik vry. Ek love it, wanneer iemand my vraag, hoekom drink ek nie? Wil jy regtig weet? Is my vraag genoem. Do you really want to know? Do you really want to know? As hy sê, yes, broer, I give him the gospel. The best pill he ever can swallow. To get healed. Ons sit met die probleem vandag. Die kerk is vasgevang in gate, terwyl God soek vir manne met sy karakter, met sy eienskappe. Hulle spot met ons, man. David sê die aksie op hierdie gespotterij. Jy het gevra vir 'n man, well, I'm looking young, I'm looking smart, ek is rooi, but let's go. I'm ready for you.
I'm ready for you. Wees vanmorgen reg om hierdie ding te vat en te vuis. Thanks man, ek is so blij wat ek sien. Prys die Here. We are ready to go for it man. Vers 46 sê, vandag sal die Here jou in my hand oorlewer. Hy kyk hom so. Hy het maar dit ou slingervelletjie in 5 klippies in sy zak. Hier kom hierdie man, boosaardig. Hy blaas moord. Hy wil doodmaak. Hy wil sy vrees vir die voels gee. Hy sê, wow. Vandag sal die Here jou in my hand oorlewer, dat ek jou kan verslaan en jou hoof van jou wegneem en die lyke van die leer van die Filistyne vandag aan die voels van die hemel en die wilde diere van die aarde kan gee, sodat die hele aarde kan weet, hoor my, sodat die hele aarde kan weet dat Israel 'n God het. Ja, dat is fijn gevat hierdie. Weet jy wat, toe ek op school was, ek is klein, maar ek was nogal redelijk gebouw. Elke ou het met my moeilikheid gesoek. As ek op die rugbyveld is, hulle my pot. Hulle wil my breek, hulle my. En weet jy wat, ek het nooit geweet nie, want ek was 'n introvert. Toe God my gered was, ek 'n introvert, ek kon nie praat nie. Ek kon nie eens vir 'n meisie vra. Ai, kan ons fliek toe gaan nie. Die meisies het my gevra, dat ek weggehardloop. So skaam was ek. Maar weet jy wat? Ek het 'n mond wat die Here my gegee het. Daar staan hier die groot man en dan wil hulle my boks. Dan sê ek vir hom, hoorie, voordat jy die vuist opslaat, staan, is jy plat. Jy ken my nie. Ek praat hom so bang, hy kan nie sy vuist optel nie. Jy sien, hierdie Filistyn, kyk ou David kyk om hy sê, vandag is jy nie moeilikheid, nie ek nie, jy is nie moeilikheid. Ek is baie kleiner as jy, maar jy is in die moeilikheid vandag. Nee, ek nie. Hoor my vandag, ek wil jy moet hoor. Omdat ons nie standpunt in die wereld kan aanneem nie, is daar ook nie 'n God in ons midde nie. Suid-Afrika, julle kan bid soos wat julle wil bid. Die dag toe God julle nodig gehad het om sonde te los, toe julle moet sonde gespeel. Nou kan julle bid, daar is nie 'n God in julle midde nie, man. Dis hoekom ons land lyk soos hy lyk. Dis hoekom ons gaan soos het gaan met ons. Dis waar hy ons op pad is, die wereld weet dit en hoor dit. En ek wil hê moet jy weet, ons dink God is nog in ons midde. God lewe nie saam met sonde nie. Come on. Hoor my vandag. Ek wil hê moet hoor. Today you will know there is a God in Israel. There's a God. There's a God in Christ's identity. As hierdie manne gaan opstaan en sê, vandag, jy het mos 'n man gesoek, vandag staan ek op. As jy in jou kerk kan opstaan vandag en sê, vandag. As die Christene wil opstaan en sê, vandag, Here ons bekeer. Here, we're going to face the giant. Jy sien, vers 47 sê, dan sal hierdie hele menigte moet erken, dat die Here nie deur swaard en deur spies verlos nie, want die stryd behoort aan die Here en hy sal julle in ons hand gee. Wanneer ons God weer toelaat, om die man te wees, wat in ons opstaan, Paulus skryf dit in Galasiërs 4 vers 17 en sê, ek is in baringsnood, totdat Christus in julle volle gestalte verkry het. Nou hoor nou baie mooi, sal menigte erken, menigte, dit gaan nie met swaard en spies gebeur nie. Want hierdie stryd is nie my en jou stryd nie, dis Godse stryd. Is julle by my? It's not my problem, it's God's problem. Amen. I'm not going to argue about nothing. It's not my problem. It's God's problem. He said, today you'll know it. You'll know it. I fight for you. You try met jou mond. Jy try met alles, man. Jy steel, jy lieg en jy bedrieg om los te kom. Waar is jy gewees? Dan lieg jy so dat jou tanden wil uitval. Neem het swaard en spies nie. Maar hierdie stryd behoort aan die Here.
En jouw strijd vandaag waar je mee zit, en hierdie Golgot, hierdie Goliath wat in jouw leven skreeuw en uitroep vandaag aan jou. Hy gaan een pak slaag krijgen van zijn leven. Want jij komt niet met zwaard naar hom toe nie. Jy kom nie met een spies naar hom toe nie. Jy kom vandag in die naam van die Here, want die strijd is nie joune nie. Dit behoort aan die Here. Ek wil afsluit vanmorgen. En ek wil vir julle sê, luister, hier is nie een boodskap om jou op te sweep nie. Maar een boodskap wat ek vanmorgen na jou hart toe bring, wat pleit keer na jou geloof in God. Keer terug naar jou geloof in God en doen waarheid. Kompromeer niet met de leer nie, doen waarheid. Allemaal glo in God, maar glo allemaal God. Allemaal bid, nou omdat hulle vrees, hulle gepak het, wat gaan ik eet, hoe gaan ik daar kom, ek gaan nie meer werk heen, omdat ik nie gejaap is nie. Al die klas van type dingen, kom jou pad langs. Jij bid, man, niet omdat jij God wil dien en jou leven voor God wil gee en die sonde wil los nie. Jij bid omdat jij vrees voor jou leven. Dus zo kom jij bid. Niet omdat jij Jezus wil volgen nie. Als hier die land, destijds toe ons gesukkel het met droogte, hulle harte, daai jare, broer, toe hulle aangekondig het ons gaan bid, toe maak hulle die alle fabrieke toe. Almal het kerk toe gegaan en almal het gaan bid. Amen. En weet je wat? Menigte het uitgestap in die kerk, daar was nie een wolk in die lucht nie. As hulle uitstap in die kerk, daar begin die reën, donderstorm slaat neer. Maar weet je wat? Waar is daai selde mense vandag? Hulle is die toonaangevendes wat lê dat my kind een drug addict is. Hulle is die toonaangevendes wat ons myne opvoeter van de kant af. Ons werk, ons omstandighede, alles, dis die myn aanvoeders wat ons kinders leer, daar is nie God nie. Ek wil hem het hoor. Een man, die slagorders van God, net een man, was genoemd een man van God. You know what, it's not a surprise. Dat Handelingen maakt die verklaring in Handelingen 13 vers 22. En nadat hij hom afgesit het vir Saul, het hy David verhef as koning, vir wie hy ook gesê het en getuig het, ek het David die seun van Isaï gevind, een man na my hart, wat al my welba sal doen. Nie net hoor nie, jy doen dit. Hoor my vandag, jylle hoor ons elke sondag preek, gaan doen wat ons vir jou preek, man. Dis die man na Gods hart. En weet jy wat, God het vir niemand nog ooit gesê in die hele Bybel, een man na my hart nie, behalwe vir David. Why? Hy is een klein leitie, man. Hy kyk hierdie Goliat, sê, kom hier so. Goliat sê, is ek een hand? Ja, jy is een hand. But you're gonna face a giant full of power, full of the Holy Ghost. Jy sien ons die Heilige Gees nodig. Full of the Holy Ghost. That can take your life away. En hoor my baie mooi. Ek sê vir Joey vanmorgen vroeg, hier so by 4 uur se kant, 5 uur se kant, sê ek van, weet jy wat, nogal treffend, dis nie die slingervel, die klip wat Goliat doodgemaak het nie. Die Bybel sê, hy het op sy gezicht geval, ka, en toe gaan David, en hy gryp sy swaard, en hy maak hom van kant, met ander woord, hy het nog gelewe, toe kap hy sy kop af. Jy sien, wat ek vandag vir jou sê, sonde, jy dink hy is dood, jy weet, ek eet nou pilletjies, in plaas van, kap sy kop af, kill him, kap sy kop af, kap die sonde vandag uit jou leven, hy kap dit af, hy lê daar,
Jy dink hy is dood, hy is nie dood nie. Hy skop nog. Hy skop nog, daai sonde werk nog in jou lewe. Hy werk nog so bietjie in jou lewe. Luister, gaan vat sy swaard en kap hom sy kop af. En die beste van alles is, David het nie 'n naam gehad nie. 'N bekende naam nie. Toe hulle David voor Saul bring, toe vra hy vir, maar wie is jy seun? Waar kom jy nou vandaan? En weet jy wat? David staan voor Saul. Met Goliath se kop in sy hand. Jou, jy sê vir my, al hy bloed al die tyd. Ek sê, al hy bloed al die tyd. Jy loop met hy kop. I overcome you. You search for a man. You got it. You dead. I'm alive. Today, my people will know there's a God in our midst. God bless you. Amen.